Goeiemôre geliefde van God. Dit is my voorreg om jou vanoggend te groet met die woorde in 1 Korintiërs 13. En nou, geloof, hoop en liefde bly hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Mag dit Godse liefde wees wat jou regtig aanraak vanoggend. Mag het Godse liefde wees wat jou deurdring. Mag het Godse liefde wees wat jou drijf in die rechte richting. Mag Godse liefde in jou wees. Kom ons raak stil en bewus van Godse teenwoordigheid, ook in elkeen van ons huise. Heere God, dankie dat ons as een gemeenskap van gelowiges na u woord kan luister vanoggend. Dankie dat ons as een gemeenskap van gelowiges, al is dit elkeen in sy eie huis, Heere, dankie dat ons vir u kan bid en kan vra, o Heilige Gees, breek die woord vir ons. O Heilige Gees, kom openbaar vir ons wat ons vanoggend moet hoor. O Heilige Gees, maak ons harte ontvanklik vir dit wat ons moet hoor. Heere, en as ons dan een spesifieke tree moet gee in een spesifieke richting, gee ons ook die moed en die gehoorsaamheid om dit te doen. Maar Heilige Gees, mag jy met elk een van ons vanoggend bezig wees, in en deur die woord. Mag die liefde ons deurdring, Heere. Ons bid dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek wil vanoggend so bietjie met julle gesels oor wag. Die tema wag. Nou, vir die meeste van ons is wag nogal regtig 'n moeilike taak. Meeste van ons wil die resultate nou sien. Ons wil nou die uitkoms beleef waarvoor ons bid, waarop ons hoop. Kom ons vat vanoggend 'n swembad as voorbeeld. Nou, as jy dalk 'n swembad by jou huis het, dink 'n bietjie aan die swembad en hoeveel moeite dit verg om hierdie swembad skoon te hou. En met die weer die laaste ruk is dit nog 'n moeiliker taak om dit reg te kry. Nou, ek self sukkel daarmee om te wag dat 'n chemikalie of twee oor 'n paar dae die swembad begin skoon maak. Ek sukkel om te wag dat hierdie chemikalie moet begin werk. Ja, jy toets die water en dan wys dit vir jou hoeveel kloor moet jy bygooi of hoeveel suur moet jy bygooi. Maar in my kop wil ek, as ek daai agterdeur van ons oopmaak en ek kyk op die swembad uit, wil ek hê die swembad moet helder, blou, skoon wees. En as dit nie nou so is nie, as die swembad nie nou skoon is binne 'n paar uur nie, dan gooi ek nog kloor in en dan gooi ek nog suur in. Maar so reg sal hierdie swembad reg. En as hy dan nog nie reg is binne 'n paar uur nie, dan klim ek in my kar, ek ry na 'n winkel toe en ek gaan koop shokkie, sommer twee pakkies. En ek kom by die huis en ek gooi dit in. Maar reg sal hierdie swembad reg. Sien, vir party van ons is wag baie moeilik. Om te wag om te sien wat gebeur. Om geduldig te wees met die goed wat moet gebeur. Ons soek nou uitkoms. Ons soek nou resultate. Nou, as ek so voel oor 'n swembad, hoe moes Sarah hier gevoel het oor 'n belofte van 'n seun, van 'n kind? Sy wag al vir 10 jaar lank vandat God hierdie belofte vir haar en Abraham gegee het. En sy gaan koop nie shokkies soos vir 'n swembad nie. Sy kry vir Hagar 'n slavin. En sy sê vir haar man, hier is Hagar, kry 'n kind by haar. Sy maak haar eie planne, sy neem die spoed teen waarteen goed moet gebeur, so bietjie in haar eie hande, want wag is moeilik. Nou geliefde van God, vandag is die eerste Sondag in Adventstyd, en dit is die opbou van die afwagting. Dis Kersfees kom, gee aan God die eer, skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Maar Adventstyd is nie net die opbou van afwagting nie, dit is ook 'n wag. Dit is ook 'n wag op Jesus se wederkoms. En dan is die vraag seker vanoggend so op die eerste Sondag van Adventstyd, maar hoe moet ons wag? Ons ken die uitdrukking ek wag op beter dae. Maar die Seun van God is gebore, hy het mens geword om mense se lewens en die wêreld te verander. Geliefde van God, mag ons in Adventstyd leer om te wag. Jesus se geboorte kan my nie onaangeraak laat nie. Dit moet 'n effek op my hê. Dit moet 'n effek hê op die manier wat ek wag. En daarom die verhaal wat ons vanoggend gaan lees in Genesis 16 van Abraham en Sarai en Hagar, daarom is dit vir ons so kosbaar, want Jesus se geboorte moet 'n effek hê op die manier wat ek gaan wag. Sarai wou, soos ek met die swembad, 'n shock-eat effect gehad het. Dinge moet nou verander. Sy kan nie langer wag nie. Hoor wat staan daar in Genesis 16, daar vanaf vers 1.
Sarai het nog niet voor haar man Abraham een kind in die wereld gebring gehad nie. Sy het die Egyptische slavin met die naam Hagar gehad. Toe sê Sarai vir Abraham, die Heere het my nou eenmaal daarvan weerhou om kinders te kan hee. Gaan slaap by my slavin, miskien bring sy een kind in die wereld wat my eie kan word. En Abraham het saamgestem met sy vrouw. Abraham was al 10 jaar in Kanaan toe Sarai die vrouw van Abraham self vir Hagar, haar Egyptische slavin gevat en vir haar man Abraham as vrouw gegee het. Hy het by Hagar gaan slaap en sy het swanger geword. Toe sy achterkom sy is swanger, het sy haar eienares geminag. Kom ons stop net eers daar, tot by vers 4. Miskien geliefde van God, voel jy soos Sarai, met jou rug teen die muur, en wil jy nou self initiatief neem? Dalk is daar iets wat jy al lank al mee moed opgegee, dalk is daar iets wat jy op die punt is om mee moed op te gee. Jy is so te sê in jou kar, op pad winkel toe om sjokkie te gaan koop, en nou jou eie plan te maak. Die probleem is, soos in Sarai se geval, as die plan nie van God afkom nie, leid het gewoonlik tot konflik, tot hartseer, tot seer, tot een groot stuk gebrokenheid. Want een probleem van kinderloos wees, het eweskielik nie een probleem minder geword nie, maar een probleem meer. Sarai sit nie nou net met een probleem, sy sit nou met 2 probleme. Waar haar hoop was, daar moet geen probleem wees nie, het het vermenigvuldig. Geliefde van God, kom ons gee een tree terug so in die einde van die jaar, so in adventstijd. Kom ons bid dat die Heilige Gees ons help om te wag, so moeilik soos wat het is. Kom ons bid dat die Heilige Gees ons help om noodoplossings te vermy, planne wat nie van God afkom nie. Ek wil vanoggend praat van die 3 G's in Genesis 16, want daar is 'n klomp goed wat gebeur, gee vir gebeur, en die een ding wat gebeur, lyk tot die volgende ding wat gebeur, dit het 'n rimpel-effek, wat nie noodwendig goed was nie. En dit lyk tot gebrokenheid, gee vir gebrokenheid. Ons luister na vers 5 en vers 6, die goed wat gebeur, het gelei tot gebrokenheid. Vers 5, toe sê Sarai vir Abraham, jy dra die skuld vir hierdie onreg wat ek moet verdier, ek het my slavin vir jou gegee om met haar gemeenskap te hê, en nou dat sy achterkom, sy is swanger, minag sy my, mag die Heere hierdie saak tussen my en jou uitwys. Maar Abraham sê vir Sarai, jou slavin staan onder jou, doen met haar soos jy goed dink. Sarai het haar slavin te sleg behandel en sy het weggeloop. Hoor julle hoe al die goed wat gebeur, lei net tot die volgende ding wat gebeur en het lei tot 'n groot stuk gebrokenheid. En ons kan miskien vanoggend heel eerste die vinger wys na Sarai, want sy is toch die een wat met hierdie plan voor een dag gekom het, hierdie kidsoplossing, hierdie noodoplossing, hierdie plan wat nie van die begin af Godse plan was nie. En nou is dit allemaal sy skuld behalwe haar eie, dis Abraham sy skuld, dis Hagar sy skuld, en sy staan een kant toe. En ja, dalk is ek en jy vanoggend in Sarai se skoene, dalk wys ons altyd die vinger. Sarai het op 'n punt gekom in haar huis, waar sy meer afgebreek het as wat sy opgebou het, sy het van Hagar om elke hoek en draai verkleineer. Maar is het net Sarai wat skuldig staan? Nee. Abraham, is Abraham so onskuldig? Nee. Net soos in Adam se geval, moes hy van beter geweet het, het God toch nie met hom gepraat nie, het God toch nie vir hom 'n belofte gegee nie. Maar toch het hy ingestem, en staan hy net so skuldig soos Sarai. Dan kom ons by Hagar, is Hagar onskuldig? Ons wil haar baie jammer kry, ja. Maar Hagar staan ook skuldig, want sy het toch ook gekies hoe sy gaan reageer teenoor Sarai, en sy het haar geminag. En geliefde van God, hoe bekend klink hierdie verhaal nie vir ons in 2021 nog steeds nie? Almal skuldig, al 3 van hulle even skuldig, en toch niemand wat die hand opsteek en sê, weet jy wat, ek het 'n aandeel hierin nie. Ek het hierdie plan op die tafel gesit, ek het ingestem tot die plan, ja, en ek reageer en minag. Klomp goed wat gebeur, wat lei tot konflik, gebrokenheid, en nie waar nie, in 'n geloofshuis, in 'n godshuis, 'n huis van God, in Abraham's huis. En wat dan? Dan sê Hagar, ek het genoeg gehad. Hierdie seer, hierdie vernedering, kan ek nie meer vat nie. En ek gaan terug na Egypte toe gaan, daar waar mense nie so skynheilig is nie, want in Egypte, sê hulle nie een ding en doen 'n ander ding nie. In Egypte sê hulle nie, ek kan bid God, maar dan maak ek so nie. En weer eens geliefdes van God, hoe resoneer hierdie verhaal nie nog steeds met die mens van 2021 nie?
En wat gebeur dan? As daar klomp goed gebeur en daar is 'n klomp gebrokenheid, dan in die woestyn kom praat God met Hagar. God gee 'n tree nader aan Hagar. Hy ontferm hom oor Hagar. Hagar wat maar nog net van hom gehoor het, miskien in Abraham se huis, Hagar, 'n Egiptiese slavin, wat eintlik geen rede gehad het om te glo nie. Hagar wat die verteenwoordig, wat al so baie deur gelowiges seer gemaak en te nagekom is. Maar onthou ook, Hagar het skuld, al drie staan skuldig. Op 'n manier is dit wat Hagar doen, haar tasse pak, vrou alleen, swanger vrou, die woestyn in, is eintlik 'n poging tot selfmoord. En Abraham laat haar gaan, en ek neem aan, Sarai was eintlik al verlig, want die probleem gaan nou, maar is asof jy wil vra, maar is daar dan niemand wat hulle oor Hagar gaan ontferm nie? Is niemand bekommerd oor haar nie? Geliefde van God, dalk het jy al gevoel soos Hagar. Dalk het jy al gevoel soos Hagar, jy wil net jou goedjies vat en het pak. En jy wil weggaan van dit af wat so seer maak. Dalk het jy al gewonder, is daar niemand wat oor my bekommerd is nie. Dalk het medegelowiges jou in en deur hulle eie gebrokenheid al bitter seer gemaak. Maar hoor wat gebeur, nadat 'n klomp goed gebeur het, na 'n groot stuk gebrokenheid, hoor wat gebeur in vers 7. Die engel van die Here het vir Hagar ontmoet by 'n fontein in die woestyn, die fontein langs die pad na Sir toe, en vir haar gevra, Hagar, slavin van Sarai, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen? Toe antwoord sy, ek loop van my eienares Sarai af weg, en die engel van die Here sê vir haar, gaan terug na jou eienares toe en onderwerp jou aan haar gesag. Verder het die engel van die Here vir haar gesê, ek sal jou nageslag so baie maak, dat hulle te veel sal wees om te tel. En toe sê die engel van die Here ook nog vir haar, kyk, jy is swanger, jy sal 'n seun in die wêreld bring, jy moet hom Ismael noem, want die Here het van jou swaarkry gehoor. Jou seun sal 'n man wees so ontembaar soos 'n wilde donkie, hy sal teen almal wees en almal sal teen hom wees, hy sal in vyandskap leef met sy bloedverwante. Hagar het toe die naam van die Here wat daar met haar gepraat het aangeroep en gesê, U is 'n God wat my sien, hier het ek hom gesien wat my gesien het. Die geliefde van God, dalk het jy al gevoel soos Hagar, dalk het jy al bitter seer gehad, maar daar is iemand wat hom oor jou, oor Hagar, oor ons ontferm. Die almagtige God, hy sien en hy hoor, en God vra vanoggend, waar kom jy vandaan, en waarheen gaan jy? Maar God ken die antwoord, God weet waar kom jy vandaan, God weet waarheen jy moet gaan, hy weet klaar waarheen moet Hagar gaan, hy gaan vir haar sê, hy moet teruggaan, maar hy vra eers vir haar hierdie twee belangrike vrae, want sy het nodig om daaroor te dink, waar kom jy vandaan, waar gaan jy heen? Kind van God, uitgeworpene, 'n Hagar, 'n Sarai, 'n Abraham, 'n ek en 'n jy, dalk het ons vandag nodig om 'n bietjie daaroor te dink, waar kom ek vandaan? Waar gaan jy heen? En met hierdie vraag, waar kom jy vandaan, besef Hagar wat eintlik agter hierdie vraag sit, dit is eintlik Hagar, waarvan af hardloop jy weg? Van wat af hardloop jy weg? Wat 'n probleem probeer jy van af wegkom? Nou ek weet nie of julle al party van hierdie cartoons gesien het nie, nou so, daar's 'n cartoons met twee mannetjies wat mekaar praat oor precies hierdie ding wat Hagar gedoen het. Dan sê die een cartoon vir die ander een, I don't like to face problems head on. I think the best way to solve problems is to avoid them. In fact, this is a distinct philosophy of mine. No problem is so big or so complicated that it can't be run away from. So hierdie een cartoon karakter sê vir die ander een, die enigste manier is, hardloop weg van die probleem. Dit is wat Hagar probeer doen het. God vra eintlik vir haar, van wat af hardloop jy weg? En dan sê sy, van my eienares af. Maar is dalk nie net Hagar se filosofie nie, maar ons sin ook. Maar sien, probleme kan nie opgelos word deur van dit af weg te hardloop nie. Inteendeel, die meeste van die tyd dra ons die probleme met ons saam. Dalk is daar iets wat jy vermy, dalk is daar iets wat jy vanaf weghardloop. Wat het ook al is, daar is verskillende maniere van weghardloop, alkohol, dwelms, inkopies doen, stilstype, so kan ons aangaan met die lys.
Maar hoekom hardloop een mens weg? Een mens hardloop weg als je denkt, dat is niet een oplossing nie. Maar Godse opdracht was en is, gaan terug en werk dier dit. Iemand moet die eerste tree van liefde gee. Kan jullie denken, Hagar moest teruggaan? Maar zij moet die eerste tree van liefde gee. 1 Korintiërs 13 vers 7. Alleen wanneer die liefde alles bedekt en verdra, is het dan wanneer die kettingreactie van pijn en hartseer wat door sonde veroorzaakt wordt, gebreek wordt. Want Jezus is geboren om mensen zijn levens in die wereld te veranderen. Hoe doen hij dit? Hij doet het door liefde. En kyk naar die verhaal van Hagar vanochtend. Het is niet altijd zo makkelijk of zo eenvoudig nie. Maar als jij in jouw huis, in jouw familie, jouw vriendenkring die ketting wil breek, begin bij liefde. Iemand moet bereid wees om die eerste tree van liefde te gee. Als Jezus geboren is, mens geworden het voor mij en voor jou, voor ons allemaal in die wereld te veranderen, dan doen hij dit door liefde. En dan kan die geboorte van Jezus my mos nie onaangeraak laat nie. Vooral niet terwijl ik wacht op Jezus' wederkomst nie. En soos in Hagar se geval, iemand moet bereid wees om eerst de liefde hee. Dit is dalk ons grootste uitdaging terwijl ons wacht. Want soms moet ons trots slik en die eerste tree gee om liefde te hee, maar om iets van waarde te krijgen, vra opoffering. En God kom en hy gee tree nader aan Hagar, hy gee die eerste tree en haar gebrokenheid verander in genade. Die ontmoeting met God red haar lewe. God sien my, daarom kan ik die pad loop wat ik nou moet loop, want God is die een wat nader kom, as ander wegstoot. Wat hoor ons vanoggend geliefde van God? Waarmee moet ons bezig wees terwijl ons wacht? Terwijl ons wacht is daar baie val en daar is baie opstaan, daar is baie vertrouwen en daar is baie twyfel. Maar geloof is om vasthou aan God in spite van die sigbare dinge, terwijl ons wacht. Wacht in geloof. En terwijl ons wacht, vertrouw ons God in Godse tijdsberekening. Ons vertrouw God met sy plan. Ons vertrouw dat niks kort met Godse tijdsberekening. Op 86 jaar wordt Ismaël geboren voor Abraham. Op 100 jaar wordt Isaac voor hem geboren. Nou in hoofdstuk 16 zegt God voor Hagar, gaan terug. En amper 14 jaar later in hoofdstuk 21 sê, hoor ons hoe God voor Abraham sê, laat haar gaan, maar ik zal voor haar zorg. Nou moet zij teruggaan, later moet zij weggaan. Ons moet voor God vertrouwen met zijn tijdsberekening. Terwijl jij wacht, beleef je tijden waarin je voelt alsof alles buiten jou beheer is, alsof jij in ellende en nood gedompeld wordt. Maar hoor vanochtend, God hoor jou en God zien jou. En God zorg voor jou. God ontferm om oor jou. Wacht op God. En ons kan net zowel ons adventstijd nuttig gebruik, dier die eerste tree van liefde te gee terwijl ons wacht. Mag ons opbouwen, niet afbreek nie. Mag Jezus' geboorte een effect op my hee, terwijl ik wacht voor zijn wederkomst. Wie is ons? Ons is mensen met wie dingen gebeur, wat leidt tot gebrokenheid. Maar Godse genade is altijd groter als die gebrokenheid. Wie is ons? Ons is begenadigdes. Heere God, dank u dat u ons sien en ons hoor. Dank u dat u oor ons ontferm. Heere God, mag ons die eerste tree van liefde gee in adventstijd. Heere God, mag ons ons trots slik en gaan regmaak waar ons moet regmaak. Heere God, bo alles, daar waar klomp goed gebeur het, daar waar gebrokenheid is, mag u genade in een ontmoeting met u ons kom heel maak in Jesus' naam. Amen. Geliefde van God, mag daar genade en vrede vir jou wees van God ons Vader en die Heere Jesus Christus. Amen.